Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans. Ons bied jou 'n oorsig van die dag se belangrikste nuusgebeure. En die volgende halfuur onder meer die volgende. Op die voorhand van Jeugdag voel talle jong mense dat die regering hulle in die steek laat en baie weier om te stem. Ons het 3 aktiviste in die ateljee wat die verskynsel wil verander. En 'n kliniese sielkundige en voormalige SABC profielsamensteller, Dr. Gerard Lawaskagni, gee 'n paar insiggewende gevolgtrekkings oor die sogenaamde Facebook-verkrigter Thabo Bester. Ondanks jeugdagvieringe wat môre landwyd plaasvind, voel talle jong mense dat die regering hulle in die steek laat. Môre word die 1976 Soweto-opstande herdenk. Dit is 47 jaar gelede toe swart jeugdiges die strate ingevaar het uit protes teen Afrikaans as onderrigtaal. Adjunkt-president Paul Mashatile sal die herdenking in Mangaung, Bloemfontein lei. Die tema is om jong mense se deelname aan die ekonomie te versnel om sodoende 'n volhoubare toekoms te verseker. 16 Junie 1976 is in die geheues van talle landsburgers ingeprent. Brawe jong mense het protesteer teen die apartheidsregering wat Afrikaans as enigste onderrigtaal wou afdwing. Die opstande het in Soweto begin en soos 'n veldbrand deur die land versprei. Die opstande was een van die keerpunte in Suid-Afrika se politieke landskap. Wetstoepassers het traangas op die skares afgevuur en later skerppunt ammunisie. Die amptelike dodetal is 23, waaronder Hector Petersen. Talle meen egter minstens 200 jong mense is daardie dag doodgeskiet. Beeldmateriaal van polisiebrutaliteit tydens die vreedsame studentebetoging het wêreldwyd opslag gemaak. 1994 is Suid-Afrika uit 'n demokratiese bestel. Dit het vryheid beteken en die kans op 'n beter lewe. Vir Thabo Simakaleng of Marvelous vanweë sy kookvernuf is die vrugte van vryheid en demokrasie onherkenbaar. Hy het sy werk 4 jaar gelede verloor. Om kop bo water te hou, het hy 'n Shezenyama op die been gebring. Hy sê met die regering se ondersteuning sou sy besigheid floreer het, maar regeringshulp vir klein sake ondernemings bly by leë beloftes. It's very difficult, especially when you don't have the sponsors, you don't have anyone who can boost your income, because everything depending on the same income that you make every day. So most of the time I'll say it's hand-to-mouth business. Hy reken daar is niks om te vier of te herdenk nie. Yeah, I think government is failing us, my brother, big time, 100%. Because till to this day, I'm still struggling and trying on my own. I tried to get some funds, but I've been failing. So, yeah, it's failing us big time. Flufelo Malese is 'n 24-jarige student wat as 'n kroegman werk. Hy sê hy is angstig oor die talle gegradueerdes wat nie werk kry nie. I mean, graduates are there doing internships. From the internships, all they do, bounce the internships, go back home, sitting, get an internship, get money again, sit home, nothing, jobless, right? Talle ander jong mense deel sy vrese. How many young people have graduated, having honors, masters and PhD included, and still have no jobs? I think the government is it's failing the youth actually, because most of the youth is unemployed. They are home. I'd say they are failing and also not failing them. I think the government is really failing people. 'n Politieke ontleder sê met die ooglopende bewyse is dit moeilik om net die skuld op die regering te pak nie. It is difficult to imagine that young people will celebrate the Youth Month this year with jubilation when confronted by poverty, unemployment and inequality. There is high unemployment in South Africa. Dit is bykans 'n half eeu sedert die Soweto-opstande. Die jeug van vandag staar 'n drievoudige onderdrukking in die gesig: ongelykheid, armoede en werkloosheid. Volgens die jeugorganisasie Activate Change Drivers maak Suid-Afrika se jeug minstens 60% van die bevolking uit. Tog is hulle deelname by die stembus en aan ander demokratiese prosesse heelwat laer.
Die organisasie het aan die begin van jeugmaand begin met die We Are Voting beweging, waar lede van die jeug hulle portuïergroep wil aanmoedig om na die stembusse toe te gaan. By ons in die ateljee is nou lede van die netwerk. Dit is nou eers die 27-jarige Leander Julius, hy is van Johannesburg, en dan Dwayne Fish, hy is van Kimberley en 26 jaar oud. Baie welkom aan julle. Baie dankie, baie dankie. Eerstens, ons weet nou julle doel is om die mense, die jong mense spesifiek by die stembusse te kry. Dis 'n groot uitdaging en hoe lyk daardie uitdaging vir julle? Dit is 'n groot uitdaging. Ek dink ons moet verder gaan as Twitter, Instagram en Facebook en vra. Mense moet nie net op hulle keyboards wees nie, hulle moet eintlik gaan stem. Registreer om te stem, nommer 1. Nommer 2 is daar volunteer daar is, doen iets. En dis wat ons vra as 'n organisasie vir die jeug. Ons is moeg, ons wil 'n beter toekoms hê vir ons en vir ons kinders en ons kleinkinders. En ons moet iewers begin. En dis weg van die fone af in die gemeenskap. Maar hoe gaan julle nou die jong mense ooreed om wel deel te neem, byvoorbeeld om nou na die sosiale media te gaan, na die verskillende sosiale platforms en dergelike maniere hoe julle hulle kan ooreed? Soos ek aan dit dink, sien ek dit as 'n gemeenskap. Ek is wie ek is want ek kom van 'n gemeenskap af. Ek bly daar. En as my gemeenskap nie krag het nie, as my gemeenskap nie water het nie, as my gemeenskap nie werk het vir ons jong mense nie, dan wat doen ek as Leander en ek as die jeug? Ek bly daar, my familie bly daar. En ons moet begin aan dit so dink. Nie dink aan die regering en die regering moet ons kom red nie. Ons moet dink dit is ons doel en dit is ons missie om ons gemeenskappe op die grassroots te verander. Dwayne, sou jy saamstem as ek sê dat ons moenie kyk na politici nie, maar ons moet kyk na leiers en dit is heeltemal iets anders. Dit is mense wat die voortou moet neem, wat rigting moet bied vir baie mense en in julle geval veral vir jong mense. Ja, ek dink ek stem saam. Terwyl is ook die idee dat as jong mense moet ons verantwoordelikheid vat, verantwoordelikheid vir alles wat in onze gemeenskap gebeur. As daar probleme is met dienslewering, kan jy aan maniere dink om dit te beperk. En is ook die idee dat as jong mense moet ons begin vorentoe stap en dan die probleem vat en dit opsom. Ek dink daar is die rede dat om 'n probleem op te los is dat as jong mense moet ons verantwoordelikheid vat. Alles in ons gemeenskap probeer. Maar hoekom sou jy sê is jong mense nie so geneig om deel te neem aan politiek nie? Baie keer word daar beroepe gedoen vir hulle om te gaan stem byvoorbeeld of na politieke vergaderings toe te gaan en so aan. Dit is nie altyd so suksesvol nie. Ek dink die mooiheid van politiek en die krag van dit is weggevat deur wat gebeur op die oomblik in die politieke terrein. Is dat baie jong mense is uitgestel en word die deel gemaak van besluite wat om hulle lewe aangaan. Ek dink een rede is dat jy kry die jeug persoon of die minister van die youth disabilities is dat iemand wat oor die 80 jaar, 70 jaar oud is. Hoe kan hy persoon met ons verstaan wat onze probleme is as jong mense? Ek dink dat die government en die jong mense so ver van mekaar af en dryf net verder uit mekaar. Dat is een van die redes hoekom jong mense nie wil belangstel in die politieke verantwoordelikheid. En die demokratiese projek, een van die belangrikste dinge is dat jy moet stem en jy moet deel is van die proses van stem. Leander, jy het nou gepraat van in die gemeenskap werk en in die gemeenskap betrokke wees, maar wat anders doen julle ook in die gemeenskap sodat dit nou nie net 'n politieke storie bly nie, maar dat daar ook gemeenskapsbou is? So een van die goede wat ek regtig geniet het van Activate was daar was 'n funksie wat ons gehad het. Dit was 'n biblioteek in die kassie, sorry om so te sê. En wat ons gedoen het is ons het gesê as Activate bring 'n boek. Jy kan kom, maar bring 'n boek. En die boeke wat ons gekollekte het ons uitgedeel na die gemeenskap toe. So dit het niks te doen met politiek nie, dit het niks te doen met die dienste wat die regering vir ons kan gee nie. Dit was net die gemeenskap wat opgebou was deur Activate Leadership en ook deur ons as mense as individuele wat aan Activate behoort. So dit hoef nie altyd politiek te wees nie,
om op te staan vir Suid-Afrika bedoel ons moet, soos Dwayne gesê het, verantwoordelikheid vat vir ons doel in die nasie of ons rol in die nasie. Sou jy sê dit is belangrik dat jong mense betrokke moet raak, want op die oomblik is die werkloosheidssyfer geweldig hoog onder jong mense, dit is tot 60%. Dit is tot 60% en dit is swaar en onze economie it is influenced by the world economy. Maar ek voel dis nou die perfekte tyd vir die jeug om innovasies uit te bring, om te wys wie ons is. Want as ons ander goede kan doen, wat kan ons doen vir ons gemeenskap? Ons moet dit in onsself glo en verantwoordelikheid vat, want die twee kom saam. Glo in jouself en vat ook verantwoordelikheid vir die nuwe rol in jou gemeenskap. En so sê Leander Julius, ook saam hier is Dwayne Fish, hulle is van Activate Change Drivers en ons gesels oor hulle We Are Voting veldtog. Ons gaan voort net hierna, so bly gerus ingeskakel. En ons gaan voort met ons onderhoud met lede van die jeugorganisasie Activate Change Drivers. Lindelani Mnisi uit Mpumalanga het nou hier by ons aangesluit. Baie welkom ook aan jou, Lindelani. Elkeen van julle het 'n eie organisasie waar julle probeer om 'n verskil te maak en wat julle soort van voorberei miskien vir 'n politieke loopbaan hierna, ons weet nie. Lindelani, wat doen jy op die oomblik? Ek is 'n animator, ek doen die Popeye, maar met Activate, ek is 'n active member. Ja. Ek participate met die netwerk. En in jou geval, Leander? So ek is die operations and brand manager vir 'n skool hier in Johannesburg en wat ons doen, ek dink ons om 'n verskil te maak moet jy in politics wees. En wat ons doen by ons skool is ons doen holistic teaching en ons help die gemeenskap. Ons is regtig 'n gemeenskapskool. Dit is each one teach one, it takes a village to raise a child. En dis wat ek aan daai kant doen. Maar nou, dikwels dan is dit nou volwasse politici wat na byeenkomste toe gaan en mense toespreek en waaronder die jeug is ook daar in die gehoor en dan praat dit nie tot hulle nie. Hulle is dikwels nie betrokke by wat gebeur nie, by sulke politieke geleenthede nie. As julle nou die jeug ontmoet by skole en julle spesifieke plekke waar julle nou werk met hulle en vir hulle oorreed, wat is die uitdaging wat julle daar het? Luister hulle na julle? Is dit moeilik om tot hulle deur te dring? Om eerlik te wees, ek haal my jacket af, my Activate jacket en ek sê, my guy, gaan vote. Ek gaan nie nog lang stories praat nie, gaan vote. Dis al wat jy moet doen. Ek worry nie oor wie nie, gaan vote. Begin daar. Dan kan ons politiek praat, dan kan ons ideologie praat, dan kan ons alles praat. Maar begin met die ding wat jy kan doen. Vote. Lindelani, what is your experience in the field where you are working with young people when you talk politics? Kan ek gebruik 'n bietjie Engels? I can say, so my experience with working with young people when it comes to politics is that young people are not very interested when it comes to politics, as they believe that they do not affect change and they believe that they are not represented in politics. When you look at our politicians today, many of them are like 60 and above. And looking at the Minister of Youth and Women and people with disabilities, it is someone who is above 60, Dr. Zuma Nkosazana, yes. Looking at her herself, she does not represent the youth herself. So the youth feel apathetic to politics because they don't feel represented. Maar om al hierdie dinge te doen waaroor jy groot drome het en is prysenswaardig, maar mense het ook hulp nodig. Jy kan dit nie op jou eie doen nie. In jou geval, Leander, is daar enige hulpplekke waar jy by gaan aanklop? So ek gebruik baie vir Activate, maar ek wil ook sê vir die jeug, as iemand opdaag en sê ek is hier om iets te doen, sal mense rondom sien. Dis wat ons doen. En ek sê altyd, as ons uitgaan en een persoon dans, almal gaan lag vir 2 minute. Na daai gaan 'n derde persoon dans. En as jy weer kyk, dans die hele plek. En dis wat ek voel, daar is organisasies soos Activate
En ek sal sê die jong mense moet vir Activate leadership soek. Maar dag op vir jouself en vir jou gemeenskap eers, dan gaan al die ander goed toe kom. Maar as ons kyk na die finansies van Activate, dit is nie iets wat sommer net van nêrens af kom nie. Daar moet fondse wees, jy moet sekere geleenthede skep waar jy fondse kan in, want van hierdie goed kos geld. In your case? In our case, where do the finances of Activate come from? Well, there are partners. I believe there's a partner from Germany who finances Activate itself, but Activate is also open to contributions from the public if there's anyone who would like to help the youth of this country, because we need to remember that the youth are the future. Nou, daar's baie organisasies wat dieselfde werk as julle gedoen het. Wat dink julle gaan julle sin suksesvol maak? What do we think makes us successful? Om eerlik te wees, ek dink dis jy kry activities op alle vlakte van die lewe. Daar's activities wat op Forbes is, daar's activities wat op grassroots is, daar is activities oral. Daar's activities soos myself waar ek voel ek is 'n persoon buite Activate, maar ek is nog steeds in Activate. En dit maak ons verskillend. Jy kry iemand, is nie ons sê nie net stem nie. Ons sê stem, maar kyk na iemand wat jy look at someone who you aspire to be like. En die netwerk is 4000 mense, 4000 plus mense. So daar's altyd iemand, veral in die regering, in corporate, daar is mense wat jou voice of jou stem groter kan maak. En dis waar ek dink Activate is doen 'n bietjie beter as ander organisasies, want daar's plek vir almal in Activate. In Suid-Afrika. Ja, inderdaad is julle 'n netwerk, want ek sien Lindelani kom van Mpumalanga af, jy self is van Johannesburg en dan Dwayne is van Kimberley, so julle is oral oor in die land en mense hoop dat daar ook op ander plekke mense sal wees wat by julle sal aansluit. Lindelani Nkosi, Lee and Julius en Dwayne Fisher, baie dankie vir julle saamgesels. Baie dankie. Baie dankie meneer. Baie dankie. Bly inskakel want net hierna klim 'n kliniese sielkundige in die kop van die veroordeelde moordenaar en verkragter Thabo Bester. Ons antwoord met die nuus op ons 24 uur nuuskanaal DTT. Albei prokureurs wat die veroordeelde Facebook-verkragter Thabo Bester verteenwoordig, weier om hulle uit te laat oor die impak wat die afsonderlike kriminele aanklagte teen hulle op die veelbesproke ontsnappingssaak sal hê. Die opdraggewende prokureur Tsire Letsundo staan reg op aanklag van poging tot verkrachting en aanranding van 'n 34-jarige vrou. Advokaat Jeremiah Pela staan reg op aanklagte van korrupsie en bedrog. Die saak van poging tot verkrachting en aanranding teen Bester se regsverteenwoordiger, Ondou, is op 13 Maart geopen. Ondou is op 25 Maart in hegtenis geneem en is later op borgtog vrygelaat. 'n Beskermingsbevel is toe teen die beskuldigde uitgereik. The mere fact that I'm going through my own personal issues, it does not necessarily mean or doesn't necessarily take away the fact that I'm still a lawyer. If there was going to be any bearing whatsoever, I think Legal Practice Council, which is a body that governs legal practitioners, they would have acted by now or suspended me. But because these are still allegations, which are still going to be tested in court, obviously they wouldn't want to do anything that will actually have an impact on me as a practitioner. Hence, I'm saying that I don't see it having any negative impact whatsoever insofar as the matter that I'm dealing with is concerned. Advokaat Pela, wat aangekla word van bedrog en korrupsie, wil ook nie verder oor die saak uitbrei nie. Our matter with Mr. Ndou have nothing to do with Thabo Bester. Thabo Bester is our client. He's having his own matter that is coming on the 20th of June. And we will be able to attend to his matter to the finality, as long as we still have the instructions from Mr. Thabo Bester. Any person that has got allegations leveled against them, they have the right to go and present their side of the story, to go to court and defend themselves. The court will hear all the evidence from different parties and make a determination whether someone is guilty or not. Pela se verhoor vind van 26 Junie plaas en dit is onduidelik watter invloed dit op die Bester saak sal hê.
Dr. Gerard Labaskagni, 'n kliniese sielkundige en voormalige SABC profielsamensteller, het tydens die sluiting van die DNS vir Afrika Simposium in Kaapstad 'n paar insiggewende gevolgtrekkings gemaak oor die sogenaamde Facebook-verkragter Thabo Bester. Hy het in 2011 met die veroordeelde moordenaar vergader kort na sy arrestasie vir die moord op 'n vrou en die verkrachting van 2 ander. Labaskagni gee toe dat Bester in 2011 nie vir hom interessant was nie. Hy sê daar was talle soortgelyke gevalle, maar wat die afgelope paar maande ontvou het, is 'n perd van 'n ander kleur. Labaskagni sê Bester is 'n skelm wat sy vaardighede oor baie jare geslyp het. Eers het hy van mense gesteel en later het dit tot verkrachting en moord geeskaleer. 'n Gevaarlike man wat die land se verbeelding aangegryp het. I use the image of Alice in Wonderland who went down the rabbit hole, and this has so many twists and rabbit holes. And, it ranges from, was this just incompetence by various people, police, or was this high-level corruption? So you have this whole spectrum of who could be involved in financing this and supporting this. I mean, any time somebody escapes, I think that conjures up images of movies, and then he flees the country. I mean, if he was arrested in the Northern Cape, in Kimberley, I don't think this story would be half as fun and interesting. Labaskagni sê toe hy 12 jaar gelede ingeroep is om Bester te ondervra, het hy geen berou getoon nie. I think what was very clear from the interview is that here is a person who really wasn't expressing much remorse for what he's done. So on the surface, he would apologize and say it was wrong, he wants to plead guilty, he feels bad. But you don't really, if you kind of blocked out the sound and you listen to his body language, or you change the language and you were listening to just the tone, you wouldn't really get that sense that here's someone who actually feels really genuinely sorry for what he's done to his victims. Yeah. So that was something that stands out. And of course, as we know, subsequent fast forwarding 10 years' time, things got worse. Labaskagni stel veral daarin belang om te weet waarvoor die nasionale vervolgingsgesag uiteindelik vir Bester sal laat sit. En wie anders kan en sal aangekla word vir die korrupsie en onbevoegdheid in die nasleep van die moordenaar se ontsnapping. The reality is, I'd be surprised if whatever he's found guilty of relating to the current events of his escape will make a difference on his sentence. In 2012, when he pled guilty to the murder of the young lady in Milnerton in Cape Town, he got a life sentence for that, which means his first option or parole period would be in 2037. That's 14 years from now. If his sentences that he gets for the current crimes don't amount to more than 14 years, it's really not going to have much of an impact on his sentence. It might delay his parole a little bit, but it's not actually going to be really adding years to his sentence because he has a life sentence. So for him, it's almost a no-brainer to try and escape because it really doesn't necessarily affect the length of his sentence. Labaskagni maak dit duidelik dat hy nie 'n diagnostiese etiket op Bester kan plaas nie, maar sê die kwessies wat ontvou lê meer op sy persoonlikheidsvlak. Wat seker is dat daar nog baie meer gaan ontvou in die maande wat volg. Bly geskakel, ons gaan net hierna voort met nog nuus in Afrikaans. Hoofnuus in die volgende halfuur, navorsing van die Universiteit van die Vrystaat en Wetenskaplike en Nywerheidsnavorsingsraad dalk oplossing vir waterprobleme in plattelandse gebiede. Die Valke doen verslag oor sy suksesse ten opsigte van inhegtenisname en vonnisse. Die gemengde gevegskunsvegter Driekus du Plessis maak gereed vir die grootste geveg van sy loopbaan in die Ultimate Fighting Kampioenskap. Goeienaand. Die Universiteit van Vrystaat werk saam met die Wetenskaplike en Nywerheidsnavorsingsraad om water vir veral plattelandse gebiede te suiwer. Volgens die universiteit se sentrum vir omgewingsbestuur kan ver afgeleë gebiede met die gebruik van inheemse alge laagkoste infrastruktuur vir afvalwaterbehandeling bekom. Die universiteit sê met die oog op kolera-uitbreking kan die ontwikkeling die oplossing wees. 'n Gebrek aan instandhouding in baie munisipaliteite het die situasie vererger. Sommige gemeenskappe skep water by strome aangesien wateronderbreking soms vir maande duur.
Dit ondanks die bedreiging van siektes wat besmette water inhou. The situation is very bad, very, very bad. We can't cook, we can't bath, we can't even drink the medication. In die navorsing word inheemse alge gebruik wat eienskappe het wat vullis uit water kan verwyder. The pond systems that we use can also be used in other industries, for example in the dairy industry, agriculture sector, to treat water with high levels of nutrients in the system itself. It is developed specifically for domestic wastewater treatment, and the cost of these construction of these pond systems is relatively low. It's 300 to 400,000 rands. Ander sektore sal ook voordeel trek uit hierdie inisiatief. We optimize the specific algae that occurs into these pond systems to treat the domestic wastewater by using a consortium-specific algae that is super absorbers of nutrients in the system itself. Now these algae use the nutrients and then increase the pH of the water itself and the alkalinity up to 11, and by doing that they reduce the E. coli in the water. It don't directly kill cholera, but it removes the nutrients to prevent cholera from flourishing in these water bodies. Volgens die Nasionale Gesondheidsdepartement is daar 32 bevestigde cholera sterftes met 29 sterftes in Gauteng, 2 in Vrystaat en 1 in Mpumalanga. In Carolina in Mpumalanga het betogende inwoners geëis dat die raad van die Chief Albert Lutuli plaaslike munisipaliteit ontbind moet word en dat die provinsiale regering ingryp. Die inwoners wat reeds die afgelope 3 dae betoog, sê die munisipaliteit misluk om aan hulle basiese dienste te verskaf. Sorge van die dorp sluit in 'n gebrek aan skoon drinkwater, werkloosheid, wanbestuur van munisipale fondse, vervalle infrastruktuur en inwoners kla ook dat die plaaslike munisipaliteit elektrisiteit toevoer afsny sonder om hulle in kennis te stel. Hulle vra dat die munisipaliteit onder administrasie geplaas moet word. We are calling the MEC to come down here and address this situation. We cannot sit here waiting for people that they are not even taking us serious as the community of Carolina. So now the community will go home and rest, but we will continue on Monday. Some of the families will find out no one is working there. So how are they going to be able to pay rent? Die burgemeester erken dat die munisipaliteit uitdagings ervaar. We are working on the water supply. As I'm speaking, there's a contractor which is dealing with the water treatment works there at Carolina. We have also set aside another budget for that contractor to continue. The budget is 9.6 million for the financial year, which is starting on the 1st of July. Die munisipaliteit sê hy sny slegs elektrisiteit van onwettige kragverbruikers. We are not cutting electricity for anyone. We are only concentrating on the people who are not coming forward to buy electricity. Die munisipaliteitskantore is gesluit weens veiligheidskwessies met inwoners wat sê hulle sal voortgaan met betogings totdat daar aan hulle versoeke voldoen word. Inwoners van Ikotseng in Warrenton in die Noord-Kaap sal langer moet wag om water in hulle krane te hê. Die Magareng munisipaliteit sukkel reeds die afgelope 4 maande om water te voorsien. Die provinsiale departement van regeringskoördinering sê die kwessie sal eers in Julie opgelos word wanneer bouwerk aan 'n waterpypleiding vanaf die Vaalrivier voltooi is. Die gemeenskap van Ikotseng kry water van beperkte wateropgaartanks en vragmotors wat water aanry. Die provinsiale regering sê hy hanteer die krisis. From the side of Coxton, we've given them 5.5 million to address the challenge, and this was approved on the 14th of March 2023. What we can say is this project is well underway, and the construction period is estimated to be 4 months.
So we really hope that with this project will be finalized as soon as possible by July for the latest. Die departement sê vertragings met die bou van 'n waterpypleiding is onvermydelik en plaas die blame op die rivier wat invloed was en stygende kostes. The community is currently being serviced by means of water tankering. The Department of Public Works, Roads and Infrastructure has given us 2 trucks, also the Office of the Premier, 2 trucks, and the municipality itself with 3, which means that we have a total of 7 trucks to assist the community. Die inwoners sien uit daarna dat hulle volgende maand lopende water sal hê. In Marinhill in die weste van Durban is 4 verdagtes doodgeskiet gedurende 'n skietgeveg met die polisie. Die polisie het die verdagtes gevolg, waarna die mans op die polisie geskiet en die polisie teruggevuur het. Nog 'n verdagte is in 'n kritieke toestand in die hospitaal. Die Gautengse polisie het 'n saak van moord en poging tot moord geopen nadat 4 mense noodlottig gewond en ander beseer is buite 'n taverne by Moshate Gardens naby Garankuwa noord van Pretoria. Nog 'n voorval by Soshanguve is 15 mense beseer nadat 'n onbekende gewapende man 'n kroeg binne gestorm en skote afgevuur en daarna van die toneel gevlug het. 'n Soektog na die verdagtes is van stapel gestuur. In die kusdistrikte in die Gujarat-staat in Indië is meer as 100,000 weerlose inwoners ontruim. Dis 'n voorsorgmaatreël vir die sikloonstorm Biparjoy wat die gebied tussen Mandvi in Indië en Karachi in Pakistan vanaand getref het. Die sikloon het 'n windspoed van ongeveer 125 tot 135 km/h met 'n rukwind van 150 km/h. Die Britse Voorregte Komitee, die hoogste dissiplinêre gesagsliggaam vir parlementslede, het 'n vernoemende verslag teen die voormalige eerste minister Boris Johnson uitgereik. Volgens die verslag van meer as 100 bladsye moet Johnson uit die parlement geskop word omdat hy LP's verskeie kere opsetlik mislei het toe hy oor verskeie gesellighede tydens die COVID-19 pandemie by Downing Street uitgevra is. Die komitee beskuldig Johnson ook van medepligtigheid in 'n veldtog van vergrype en pogings van intimidasies. Johnson bepleit egter onskuld en het die verslag as 'n gemors, 'n leuen en 'n bespotting afgemaak. In Guatemala het 'n hof 'n bekende joernalis, José Zamora, 6 jaar tronkstraf en 'n boete van $38,000 opgelê vir korrupsie. Die 66-jarige het verskeie opeenvolgende regerings gekritiseer. Regsgroepe beskou dit as 'n aanval op die vryheid van spraak. Zamora het na die uitspraak gesê die hof het hom nie toegelaat om sy bewyse te lewer om sy onskuld te bewys nie. Hy meen die saak teen hom is polities gemotiveerd. Zamora beplan om appel aan te teken by die Inter-Amerikaanse Hof van Menseregte. Sy publikasie is intussen in Mei gesluit. Die Amerikaanse ruimteagentskap NASA het 'n kunstenaarsinterpretasie van 'n landskap op Mars vrygestel. Curiosity Mars rover het 2 reekse van 5 foto's met sy navigasiekameras geneem oor 'n tydperk van 7,5 minute. Die eerste reeks foto's is in die oggend aan die heuwels van die Gale-krater geneem en die tweede reeks laatmiddag. Die foto's is saamgestel om 2 swart en wit panoramiese foto's te vorm. Die kleur is heel laaste bygevoeg. Curiosity het op 6 Augustus 2012 in die Gale-krater geland en is steeds besig met eksplorasie. President Cyril Ramaphosa het in Warskau, Pole aangekom, waar hy en Afrika afgevaardigdes die week met die president van Oekraïne, Volodymyr Zelensky, en sy Russiese amptgenoot Vladimir Putin gaan vergader. Ramaphosa en die Afrika-presidente van Senegal, Uganda, Egipte, Republiek van Kongo, die Comore-eilande en Zambië moet die Oos-Europeërs probeer oorreed om vrede te maak. Die Russies-Oekraïense oorlog is globaal 'n doring in die vlees en het die wêreldekonomie in 'n wurggreep. Die Afrika-leiers het onlangs tydens 'n virtuele vergadering met die taak voorberei. Sedert Januarie 2022 het die Direktoraat vir Prioriteitsmisdaad ondersoeke nagenoeg 700 verdagtes
wat in verskeie howe reg oor die land verskyn het, in hegtenis geneem. Die hoof van die Valke, advokaat Godfrey Lebeya, het die eenheid se 2022-2023 statistieke in Pretoria bekend gemaak. Lebeya sê 284 beskuldigdes is skuldig bevind en gefonnis vir verskeie misdade, waarvan die meerderheid vir transitoerooftogte en moorde was. In die tydperk is 38 verdagtes vir transitoerooftogte aangekeer, waarvan 4 skuldig bevind en gefonnis is. Die Valke het 13 verdagtes vir moorde op polisiebeamptes aangekeer, waarvan 6 skuldig bevind en gefonnis is. Teen die einde van Mei vanjaar is 194 verdagtes vir COVID-19 verwante misdade in hegtenis geneem. 49 van die 52 aangeklaagdes is skuldig bevind. It will be sending a message that crime does not pay. The court obviously exercise its discretion in looking at the reasonable sentence that they need to meet to accused persons. Lebeya sê die ondersoek na president Cyril Ramaphosa se saak met betrekking tot die diefstal van buitelandse valuta op sy Pala plaas in 2020 is aan die gang. Currently, we have got no less than 128 statements that have been obtained. Currently, the National Prosecuting Authority is assessing the case. You will understand that when we conduct this investigation, we don't do it alone. Die staatskapingsondersoeke is ook op dreef. Die oud Eskom hoof Andre de Ruyter se korrupsie-aanklagte het ook onder die loep gekom. The matter that Mr. de Ruyter is the complainant. We are investigating those allegations. And the matter where another member of the public have reported, which the allegation is that Mr. de Ruyter maybe have got something that he may have to answer. So those are the 2 areas that we have hinted on. Dit terwyl die saak van die White Spiritual Boy Trust, wat die sakeman Tokyo Sequala aanhanger gemaak het, voltooi is. Filed as unsubstantiated. If there is substance that come at a later stage, it means that we can still pursue, but at this stage is not substantiated. That is how we have concluded that investigation. Die Valke ondersoek ook die korrupsie-aantuigings van die geskorste openbare beskermer, advokaat Busisiwe Mkobane. Die direktoraat het 32 van sy 985 sake, waar arrestasies en skuldebevinding suksesvol was, uitgelig. Nou 'n kort samevatting van die markaanwysers vandag. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teenoor die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent-olie was teen die sluiting van die JSE hoër. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse belewering in Julie gewissel. Witmielies kos R3,671 per ton, dit is R54 meer. Koring kos R6,479, wat R17 per ton minder is. Die prys van sonneblom is R8,403 of R79 minder. Soja kos R7,741 per ton, dit is R36 meer. Ons gaan net nou voort met sportnuus, so bly ingeskakel. Suid-Afrika die ontslape legendariese sokkerafrigter Clive Barker in die steek gelaat, volgens die sokkerlegende Dr. Khumalo. Barker, wat oor die naweek oorlede is, het saam met Bafana Bafana die 1996 Afcon beker verower. Die 78-jarige, ook bekend as The Dog, is tydens 'n spesiale provinsiale amptelike kategorie 2 begrafnis in Durban te ruste gelê.
Die begrafnisdiens is deur verskeie hoë lui in die sportwêreld bygewoon. Die klas van 1996, wat die land se eerste en enigste groot titel, die Afrika Nasiesbeker verower het ook hulde gebring. Baker was ook aan stuur van sake toe Bafana Bafana vir die eerste keer in 1994 aan die sokker wêreldbeker toernooi deelgeneem het. Baker word oorleef deur sy vrou, 2 seuns en agterkleinkinders. Die gemengde gevegskunsvegter Dricus Du Plessis maak gereed vir die grootste geveg van sy loopbaan in die Ultimate Fighting Kampioenskap. Du Plessis pak die Australiese UFC middelgewigkampioen Robert Whittaker op 8 Julie in 'n beslissende titelgeveg in Las Vegas. Vriende, familie en 'n paar mede-Suid-Afrikaanse sportpersoonlikhede het gisterand in Pretoria bymekaar gekom om Du Plessis sterkte toe te wens met sy missie om uiteindelik die titel huis toe te bring. Die Pretoria-gebore hokvegter Du Plessis is vol vertroue dat hy met die voormalige middelgewigkampioen Whittaker, wat tans die tweede plek beklee in die UFC middelgewigafdeling, kan afreken. Die 29-jarige sê die prestasies van ander Suid-Afrikaanse sportsterre is 'n bron van inspirasie. Dit is so ongelooflik om die eerste keer toe ek op die UFC daai Suid-Afrikaanse vlag sien, kan ek dit nie glo nie. Dit was en dan kry sy my hoendervleis nou om oor te praat. Om daar te gaan en te sien dat hulle weetskaars van Suid-Afrika in die sport in die UFC. En hierso is ek besig om die fighter nommer 1 in die wêreld. Is ongelooflik, maar nou word ons ernstig opgevat in nog 'n sport. 'n Groep plaaslike sportmense en vroue het hulle steun aan Du Plessis toegesê. As 'n ongelooflike geleentheid vanaand, natuurlik net om vir Dricus sterkte te sê op die 8 Julie met sy groot geveg wat hy het. Hy's 'n ou wat ons almal trots maak, die manier wat hy ons land verteenwoordig en wat hy al in sy loopbaan bereik het is ongelooflik. Dit is bietjie verskillend as Dricus by daai gang afloop en hy kom in die kry te sy alleen. Ek het altyd spanmaats gehad. Daarom dink ek is dit wat hy doen is merkwaardig. Ek dink dit vat 'n sekere tipe persoon, 'n sekere tipe mentaliteit om 'n vegter te wees. Du Plessis het sy laaste 7 gevegte gewen en sal graag sy wenrekord teen 'n gedigte Whittaker wil voortsit. You have to corner him. I think you have to focus on footwork. Footwork, everything comes from the ground up. And Whittaker is so elusive. He's so smart. He's a body type. He's hard to lock in and to control. And Dricus to get a hold of him, get him to the ground, or even corner him and to get to a striking point of view. It's hard. Die hokvegter vertrek maandag na Amerika om sy voorbereiding af te rond voordat UFC 290 volgende maand in Las Vegas begin. En ten slotte, 'n leeuwyfie, mannetjie en 3 jong welpies is vanuit 'n dieretuin in Oekraïne na die Poznan dieretuin in Pole verskuif. Na 'n rit van bykans 20 uur was die reddingsoperasie deur verskeie nie-regeringsorganisasies in die Poolse dieretuin 'n sukses. 'n Privaat teeler in die Donetsk-streek het te midde van die Russiese oorlog gevlug en die diere by sy sentrum agtergelaat. Die internasionale fonds vir dierewelsyn in Oekraïne het die diere gered en by hul sentrum in Kiev aangehou. Die wyfie Asja is gered terwyl sy dragtig was. Teddy, Emmy en Santa is in Oktober gebore. Daar is onlangs besluit om die 4 en die mannetjie Wesseries vir hul eie veiligheid na die Poznan dieretuin in Pole te verskuif. Hulle sal daar in kwarantyne gehou word en gaan moontlik 'n nuwe tuiste in Brittanje kry. Ja, ons moet groet. En ek hoop jy het 'n warm en heerlike lang naweek. Totsiens. Goeienaand, welkom by die weervooruitsigte vir vandag en môre. Vir vandag sien ons daar is 'n reeks koue fronte in die Wes-Kaap en dan langs die Suidkus. Dan is daar ook 'n 60% kans vir reën langs die Suidkus en in dele van die Oos-Kaap. Andersins koel in die res van die land. Vir môre steeds koel in die res van die land, dan is daar ook miskolle wat verwag word môre in die sentrale gedeeltes van die land. Andersins
bewolk in grootste gedeeltes van die Noord-Kaap. Daar is 'n waarskuwing uitgereik vir vannag vir sterk wind in dele van die Vrystaat, die Noord-Kaap en dan ook die Wes-Kaap en dan die Oos-Kaap. Dan is daar ook rowwe see toestande wat verwag word langs die Weskus, die Suidkus en dan ook langs die Ooskus. Vir môre is daar 'n waarskuwing uitgereik vir rowwe see toestande steeds. Dit is langs die Weskus en dan ook langs die Ooskus. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Gauteng, koel in Gauteng, Pretoria 6:21 en dan Bronkhorstspruit het 'n minimum van 1 en 'n maksimum van 21. In Limpopo, Messina het 'n maksimum van 28 en dan Lephalale 7:27. Warm in Skukuza met 'n maksimum van 29 en in Mpumalanga, Middelburg 4:19 en dan Ermelo het 'n maksimum van 19. In KwaZulu-Natal, Ulundi 11:21 en dan Kokstad het 'n minimum van 2, Pietermaritzburg 'n minimum van 8 en Durban 'n maksimum van 22. In die Oos-Kaap bewolk sonnig, Graafrenet 4:18 en dan Oos-London 11:20. Ons beweeg nou na die Wes-Kaap toe. Koel, bewolk in die provinsie Kaapstad 9:14 en dan Woester het 'n minimum van 8 en 'n maksimum van 18 in die Noord-Kaap. Springbok 'n minimum van 7, De Aar 'n minimum van 1 en dan sien ons Kroeman het 'n maksimum van 20. In die Vrystaat, Botawil 7:18 en dan Bloemfontein het 'n minimum van 0. Ons laaste provinsie is Noordwes, Mahikeng 3:21 en dan sien ons Tosca het 'n minimum van 1 en 'n maksimum van 23. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige, warme aand verder.